Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ons hanteer hierdie week die woordjie vuur. Nou die in Engels, ekskuus, fire. Die eerste letter van die fire, die F, staan vir figure out your fuel. Ek weet ek speel baie met woorde, maar dis maar net hoe my brein werk. Dit laat my die goed onthou en bla bla bla. Okay. So figure out your fuel, alles met F's, né? En ek het dit gepreek al en gesê dit kan wees for yourself, for others, for fear, for success, for money, al hierdie F's, for finances. Figure out wat dryf jou. Mens, hierdie punt kan jou lewe verander. As jy regtig gaan tyd maak en jouself ondersoek en figure out your fuel, gaan jy agterkom jy werk vir geld, jy werk vir aanvaarding, jy werk vir jou familie en gesin, jy werk vir fear, fear of losing everything, fear of failure, fear of whatever fear jou dryf. En die antwoord is eintlik for him. Ons moet leef vir hom. Hoor wat sê Kolossense 3:23. Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het. Christus is die Here in wie se diens julle staan. Belangrik, wat jy ook al doen, gym toe gaan, kar ry, winkel toe gaan om kos te gaan koop vir die kinders, werk toe ry, by die werk is, vriendskappe, wat jy ook al doen. Ek het hierdie woorde gepreek by Lewensentrum. God is vir die alledaagse lewe, mense. Moenie God vir spiritual goed maak en dan het jy 'n alledaagse lewe nie. For him is die alledaagse lewe. Wat jy ook al doen. En dan sê hy, doen dit van harte. Doen dit met al jou krag, met al jou mag. Hoekom? Want jy doen dit vir die Here. Maar waar kry jy al daai krag, al daai mag? Sy vuur wat in jou brand. Die Heilige Gees krag wat in jou brand. So mens, figure out your fuel. Vir wie doen jy wat jy doen? Wat soek jy? Wat dryf jou? As dit verkeerde fuel is, baie gevaarlik. Ek moet afsluit, maar toe as ons in Suid-Afrika was, was ons tussen die armoede en hulle brand plastiek, want dit brand lank. Het jy al geruik hoe ruik dit wanneer plastiek brand? Dis verskriklik, dit stink, né? Wat is die fuel wat jy brand? Brand gesonde fuel, goud, skoon stoppels, wat ook al, brand skoon materiaal, dan ruik dit ook lekker. Wat dryf jou? Wat brand? OK, kom ons bid saam. Hemelse Vader, help elke persoon nou om 'n prentjie te kry van wat is die fuel? Wat dryf hulle? Vrees, vrees vir verloor alles, vrees vir ek moet vir my gesin sorg, vrees vir finansies, vrees vir ek's bang ek raak agter, vrees vir gemak en comfort wat weggaan. Wat dryf ons, Here? Werk ek net vir my gesin? Werk ek net vir aanvaarding by mense, laat ander moet my raak sien, applous? Of kan ek eerlik sê, wat ek ook al doen, doen ek vir U? Help ons daarmee, Here. Laat ons nou raak sien wat is die fuel wat ons brand, wat die vuur brand. Verkeerde fuel, verkeerde brand is seer, Here. Dit stink, dit werk nie. Dit maak kinders seer, dit maak gesinne seer. Verkeerde fuel verwoes lewens. Help ons, Here, dat ons sal leef tot eer van U. In Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.